net my goeitjies hier kry om oor liefde te praat. Liefde. Weet julle kindertjies wat is liefde? Mariana? Om lief te wees vir iemand, wat beteken dit? Beteken so, kom gauw hier. Ek kyk. Kyk gauw my oë. Kyk op my oë. Kyk gauw my oë. Ek gaan vir jou liedjie sing. Ek kyk graag so diep in jou oë. Ek soen jou so graag op jou. Het sal nie op jou mond soen, op jou kop. Goed. Liefde, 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 liefde. Ek dink as daar een tema is waaroor die meeste in die kerk gepreek is, is het liefde. Stem julle saam? Maar in praktyk is dit die ding wat die minste gebeur. Ergens is iets groots fout, dink julle nie ook so? Ek meen as jy, ek praat nie van sewende hemel en bold and beautiful en al die goedse liefde nie, want die liefde is 'n ander liefde. Maar ek praat van die liefde volgens wat die woord van God ons leer en wat oor gepreek is, oor gepraat word, meer vermaan word, meer berading gedoen word, alles, maar waar is het? Kyk hoe lyk het. Die meeste huise wat is op sand gebou, nie op die fondasie van Jesus Christus, wat die liefde is nie. Goed, kom ons bid net gauw saam, vat julle maaikies net hande, allemaal so, vat gauw hande, allemaal sommer langs aan jou hande, jou man, jou vrou, want het wys julle is nog daarin by mekaar, nog nie kwaad na die naweek nie. Here, baie dankie vir hierdie heilige oomblik. Is het so wonderlik gesing, how great is our God. En Here, dis nie net omdat ons die berge en die mooiheid daar buite sien. Maar Here, as ek vanoggend so in hierdie saal kyk, en ek sien gesigte wat lewe, wat helder is, wat pragtig is, wat oud is, wat jonk is, Here, dan wil ek ook uitsing, how great is our God. Here, want die mens is die kroon van die skepping. Dis die ultimate, dis die hoogste, dis die mooiste. Here, u het alles gemaakt en toe was het nog nie genoeg nie. En toe maak u laaste die mens. Want u het iemand gesoek vir 'n verhouding. Iemand gesoek met wie u in eenheid kan wees. U het iemand gesoek teenoor wie u liefde kan wys. Dankie daarvoor. How great is our God. En Vader, in Jesus naam, kom bid ek net dat U ook hierdie oomblik, hierdie uur wat ons samen sal seën, en dat het werkelijk een blydskap in U oog sal bring, en dat waarheid in ons harte nog steeds sal val. Neem beheer, deur U Gees, Heilige Vader, tot U eer. Amen. Amen. Goed julle, dat ek gauw waas, hy... Julle sal onthou dat ek gister gesê het dat liefde is die gom. Hier is nou 'n buisie prit, ek dink daarom allemaal ken dit. Ken julle kinders die? Nee, dis mos lekker tandepaste die. Lekker tandepaste, stem julle saam? Nee, nou wat is dit? Prit, prit, nou wat is prit? Prit, sê bietjie prit. Prit, nie prit nie, prit. Ok, nou sien, hierdie is prit of prit, maak jy saak hoe jy dit wil uitspreek, maar dis gom, en weet julle, as ek nou, waar is my papiere wat ek nou gehad het, as ek nou hier kom kry, Tini, kom staan, jy maar ja gauw hier so, asseblief, julle wil ons voorsit, nou moet julle dit vat. Goed, staan, julle gauw hier, Tini, jy is die man, julle kinders moet nou mooi kyk, Tannie Maria is die vrou, nee, julle wat nou kan lees, hier staan man, en daar staan vrou. Nou waar is julle kinders? Twee van julle kinders, ek weet julle 20, maar bring net twee. En Mariana, nee, ek het geweet Mariana is een. Kom ons sê nou, Mariana is kind nommer 1, en Justin, hou daar, is kind nommer 2. Hou so, laat die mense so sien, nee, jy behoort ook hier so.
So dis nou die kinders, die man, die vrou, die kind, en ons sou die lys kon aanmaak, maak nie saak hoeveel kinders jy het nie. Nou, jy het gister gehoor wat het ons gesê, as ons op die regte fondasie bou, net soos Jesus en die Vader en die Gees een is, so is een huis wat op die regte fondasie gebou is, een. Lyk die vir julle soos een? Hier staan een gesin, is het een? Ja, hulle staan nie, want ons sien hulle fisies. Maar weet jy, as jy so na elkeen se papier kyk, dan is hulle wel een familiekie wat hier staan, maar elkeen kan ook maar sy eie ding doen. Want elkeen is op sy eie. Nou wat liefde kom doen, en Bybelse liefde, is om saam te bind. Met ander woorde, as ons nou hierdie prit vat, en ons vat kind 1, kom ons begin by pa en ma. En ons vat hier so, man, hou hom so vir my Tienie. Kyk wat doen die liefde. Kom, sit hom vir my daarop neer, boop, nee, hou hom so, so om Maria, daar is hy, mooi boop, daar is hy. Mariana, kom gauw hier. Plak hom daar boop. Daar is hy. Justin, bring jou papier. Word nou my papier. So om, daar is hy, laat jou sissie jou help. Ok, dankie. Plak hom. Wees bykie vir hulle. Hou op die twee punte, ek dink hy sal hou. Wat het die liefde kom doen? Wat het die liefde kom doen? Kom saambind. Die liefde het die eenheid bewerkstellig. Die liefde het gemaak dat die closeness kom. Dat die, soos hulle sê, intimiteit kom. Kom julle twee kies hier, Mariaan en Justin, staan tussen mama en papa. Nou is het die eenheid. Nou is het saamgebind. Nou kan die storms van die lewe maar kom, die omstandighede, die moeilikhede, die situasies, dit wat nie reg is nie. Die vyand kan maar kom, maar hier is die eenheid wat saamgebind is. Hoekom val so baie huisgesinne uit mekaar? Daar is nie liefde nie. Daar is nie iets wat saambind nie. Dis een selfsugtige liefde, soos toe elkeen nou nog sy eie papier gehad het. Ek doen my ding, ek is lief vir myself, jy sal my nie sê nie. Dis een selfsugtige liefde, dis nie een Bybelse liefde nie. Een Bybelse liefde kom en sê, die man sê vir die vrou, en die vrou vir die kind, en die kind vir die ouers, elke een van julle is vir ons kosbaar. Liefde bind saam, het julle die prentjie? Goed, baie dankie, kom ons klap vir hulle hande, ons kind. Dankie Tienie. So die liefde bind saam. Nou ons bietjie gesels oor liefde as 'n leefstyl. Nou, liefde, soos ek sê, is die sement. Onthou julle ons gister gesê, wie is die boumateriaal wat God ons gee? Wie is die boumateriaal? Die mense in die huis, die man, die vrou, die kinders, die ouma, die oupa, die antie, allemaal wat in die huis bly. Selfs in die Bybelse tyd was dit die diensknegte en die diensmaagde, was deel van die huisgesin. As God kom en hy sê, as ons die huis nie bou nie, as God die huis nie bou nie, te vergeefs, swoeg die wat daaraan bou. Psalm 127 vers 1, dan beteken dit die boumateriaal op Jesus die fondasie, is die man, die vrou, die kinders. Maar wat is die sement wat hierdie boumateriaal aan mekaar verbind? Soos ons met die papier gedoen het, die liefde. Nou weet julle, daar is drie soorte liefde. Daar is drie soorte liefde wat bestaan. Ek wil net so 'n inleiding gee, dan gaan ek nou vir Marley en vir Desiree gee, dan gaan hulle bietjie vir die ouers vertel van hoe sien die kinders liefde. Nee, maar daar is drie soorte liefde. Die eerste liefde wat mense in hierdie wêreld kry, is 'n liefde wat sê, ek sal jou lief hê as...
Ek sal jou lief hê as, daar is 'n voorwaarde aangekoppel. Dis hoe die wêreldse liefde lyk. Hoor jy, ons familie sal julle lief hê as julle ons nou ook vir 'n braai nooi nadat ons julle vir die braai genooi het. Dis mos hoe ons werk. So daar is 'n voorwaarde aangekoppel. My vrou, ek sal jou lief hê as jy my darm in die kooi gee wat ek wil hê. Selfsugtige liefde, voorwaardelike liefde. My kind, ek sal jou lief hê as jy jou huiswerk doen. Papa, mama, ek sal jou lief hê as, sê die tiener, as jy my toelaat om my music in die huis te speel. Ek wil Snoop Dogg speel. Wil Chris Brown speel. Jy sal my nie sê nie. Ek is ook 'n groot mens. En ek sal net vir jou lief hê en jou eer as jy my toelaat om my musiek in die huis te speel. Hoor julle? Dis hoe die wêreld werk. Ek sal jou lief hê as, daar is altyd 'n voorwaarde en as duisende voorbeelde aangekoppel. Tweede tipe liefde wat ons in die wêreld kry, is 'n liefde wat sê, ek sal jou lief hê omdat, ek sal jou lief hê omdat jy my kind is. Ek sal jou lief hê, sê baie mans, omdat ons in die huwelik bevestig is. Die huwelik is belangriker as die een wat jy lief moet hê. Jy eer die huwelik, maar jy eer nie die een wat in die huwelik saam met jou is nie. Ek sal jou lief hê omdat jy my vrou is, omdat jy my kind is. Ek sal jou lief hê, my kind, omdat jy presteer het toe jy sport gedoen het. Hoor julle? Daar's altyd 'n verwagting of 'n verpligting aangekoppel wat hierdie liefde. Is julle met my? Maar dan kry ons, en dis net so inleiding, die derde tipe liefde en dis die liefde wat die Bybel van praat. Dis die Bybelse liefde waaroor gepreek word, maar wat mense nie doen nie. Dis die gom wat huise aan mekaar bind. Hierdie liefde sê, ek sal jou lief hê net soos jy is en vir wie jy is. Dis 'n liefde wat sonder voorwaardes is. God stuur sy seun Jesus aarde toe om vir ons sondes te sterf. En hy sê, as jy 100 keer kerk toe gaan, dan sal die offer vir jou genoeg wees. As jy jou laat doop, sal die offer vir jou genoeg wees. As jy die salwing ontvang, dan sal die offer vir jou genoeg wees. Praat ek waarheid? Nee, ek lieg vir julle. Sê die waarheid nie. Want as God dit doen, dan koppel hy 'n voorwaarde aan sy liefde wat hy na die aarde toe stuur. God kom en hy aanvaar slegte, vuil, sondige, vieslike mense wat ek en julle was. En hy sê, julle hoef niks te doen nie. Hier is my liefde. Aanvaar hom net. Vat hom net. Dis al wat ek vir julle gee. Dis al wat ek van julle vra. Jy hoef niks te doen nie. Sonder voorwaarde. Nou as God kom en hy demonstreer sy liefde op die manier, hoe kan ons dan op 'n ander manier liefde bewys? God kom en hy sonder voorwaardes sê hy, Marietta, ek aanvaar jou soos jy is, vir wie jy is, met jou agtergrond, met al jou probleme, hier's my seun. Gee jou lewe vir hom. Dis al. As God voorwaardes moet stel vir hierdie van Heerden, vir alles wat hy in sy lewens gedoen het, dat ek eers iets moes doen voor ek God se liefde kry, dat ek nooit God se liefde ontvang. Nooit. God se liefde is onvoorwaardelik. Hy het ons onvoorwaardelik lief. Hy aanvaar ons net soos ons is. Maar ek hoor hoe ons mekaar lief, soos punt 1 en 2. Ek sê jou lief hê as, ek sê jou lief hê omdat. Dis wêreldse liefde. Dis hoe die liefde van die vyand werk. Ek hoop julle kry die punt. Nou, net nog ter inleiding, weet julle, ek suig nie die goed uit my duim nie. Dit kom alles uit die Bybel uit. Alles kom uit die woord en daar's letterlik honderde woord wat ons kan gee. Maar God is liefde. Lees saam met my daar. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie.
Want God is liefde. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. God is liefde, en wie in die liefde bly, bly in God, en God bly in hom. Broer en suster, God se hart is liefde. God in sy wese is liefde. God se personality is liefde. God se aard is liefde. Daar staan dit. Wie is God? Liefde. Daar is die bewys. En daar is nog tekste wat mense sou kon sê. Is dit nie fantasties nie? Dis 'n hoofstuk in die Bybel wat ons allemaal moet ken, want dis die fondasie waarop ons staan. Liefde. God is liefde. En God het sy liefde aan ons geopenbaar deur sy seun na die wêreld toe te stuur. Wat is die bewys van God se liefde? Vers 9. God se liefde bestaan daarin dat hy sy enigste seun gestuur het. Wat is die ander bekende teks waar hy self ding sê? Johannes 3 vers 16. Sê hom gou vir my, kan jy hom opsê? OK, jy het hom nou die naweek geleer. Sê gou vir ons, doen dit gou vir ons, Marley. Van vers 16. Kom ons klap vir hulle hande, wonderlik. Nee. Pragtig julle. Nou wil ek vir julle sê, as julle by die huis kom, vanmiddag, en jou mamie en papie maak vir julle 'n lekker koppie tee of koffie, of julle maak vir hulle, dan sê julle weer vir hulle daai vers op. Hoor, wat het daai vers gesê? So lief het God. Hoekom? Want God is liefde. Hy het die wêreld so lief gehad. Nou, as God so lief is, en God is liefde, hoe kan ons nie lief hê nie? Soos God lief het. Sonder voorwaardes nie. En die tweede ding wat in 1 Johannes 4 staan, tussen daai tekste, in vers 11 en 12, lees saam met my, geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ek ook myself lief te hê. Nee, julle lees 'n ander Bybel. Behoort ek ook myself lief te hê? Net myself. Kom ons lees weer. Julle lees, sit op julle regte brille. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. Niemand het God ooit gesien nie. Maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons sy doel volkome bereik. Wanneer word God se doel volkome bereik? Wanneer huisgesinlede, spanlede, mekaar lief het. Wanneer gelowiges hulle vyande op die plaas lief het. Wanneer een kerkse mense die ander kerkse mense lief het. Nie net sê, dis my bediening nie. Anders is jy nie van God nie. Sien wat ek sê nie, is wat die woord sê. Ons het hierna gekyk, maar dit staan net op 'n ander plek. Een van die mooiste verse in die Bybel, Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde vir ons hierin, dat Jesus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Ek het klaar daaroor gepraat. Wat het ons om vir God te bied? Sonde. Hy sê, daar is geen voorwaarde nie. Al wat ek vra is, ek soek jou hart. Ek soek jou hart. En van die van julle wat sy hart nog nie behoort nie, hy klop hard die naweek, ek soek jou hart. Jy hoef niks te doen nie. Jy hoef nooit jou lewe weer kerk toe te gaan. Geef my net jou hart. Want God weet, as hy jou hart het, dan het hy jou. En dan sal jy liefde in jou huisgesin leef op. Goed. En dan, ek glo dit het die naweek moet party van julle gebeur. Hoe word God se liefde ons deel nou?
Hij stuur sy seun, hy sê, hier is my seun, ek bewys my liefde vir julle. Hoe word die liefde van God ons in? God het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Is nie fantastisch nie? Kom ons klap vir die Here aan vir dit, né? So julle, as God kom en hy sê, hier is Jesus, wie van julle wil allemaal vir Jesus in julle harte hê? Steek hulle die hande op, en dan kom julle en julle sê, liewe Jesus, kom woon in ons harte, en daai oomblik, dan kom God, en dan sê hy, dan blaas hy sy Heilige Gees binnen in jou hart. Daar staan het, en daai oomblik het liefde in jou hart gekom, en van daai oomblik af kan jy lief hê, soos God lief het. Nee, goed, baie dankie. Hoe word liefde ons deel? Wanneer ons ons harte vir Jesus gee. En nou kan ek, wat een kind van die Here is, wat God binnen in my hart woon, kan ek binnen in my huisgesin liefde vir mekaar gee. Goed, ons gaan nou eers hier so stop. Nog een vers. Nog een bewys. Hier is vir my ook een van die stunningste verse in die Bybel. Wat Jesus kom, hy was sy voete, sy disciples se voete, en hy praat oor die liefde, en hy sê vir sy disciples, jy, ek gee julle een nieuwe gebod, daar staan het weer, julle moet mekaar lief hê, nie jouself nie, mekaar, pa, jy moet jou vrou lief hê, vrou, jy moet jou man lief hê, kinders, julle moet julle ouers lief hê, ouers, julle moet julle kinders lief hê, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief het. In die hartseerste vers 35, dis waar die meeste christene en gelowiges die toets dop. As julle mekaar lief het, dan sal die wereld weet, dat julle my disciples is. Broer en sister terloops, vandag die mense daar buiten, lag vir die kerk. Hulle lag vir die gelowiges, hoekom? Want hulle sien nie liefde nie. Julle kerkmense moet nie by my kom nie. Weet jy wat? In die week het iemand weer vir my gesê, die gelowiges is die wat die meeste beklei. Is die wat die meeste afgunstig is op mekaar. Is die wat die meeste mekaar judge en oordeel. Terwyl vers 35 kom Jesus en hy sê, julle gelowiges, as julle mekaar lief het, dan sal die wereld daar buite sien, wauw, ons soek ook hy liefde. Broer en sister, nou help het nie, ons gaan huis toe en ons dink weer aan die mens wat langs ons bly nie. Begin vandag by jou huis. In jou huis. Cement jou huis met die gom van liefde aan mekaar. Dan gaan die ander mense op die plaas sê, Jessie, wat het daar by Shelly hulle sy huis gebeur? Wilma, kyk net jou seun, ons ken hom nie so nie. Liefde. Dis die difference. Nee. Goed, Marlie, nou is het jou beurt. Marlie gaan nou bietjie vir ons net kort vertel, wat sê die kinderkies, hoe sien hulle liefde in een huis? Wanneer dink hulle het een mamie en een papie in mekaar, het hulle mekaar lief binnen in een huis? Kom ons hoor wat sê sy. Goed, gisteraand het ons die Jesus DVD gekyk en daarna het ons bietjie gepraat oor Jesus' liefde vir ons en het ons sommer ook gepraat oor hoe lyk het, hoe weet ons dat mama en papa vir ons lief is? En toe het hulle uit hulle eie uit, hulle, ek moet vir eerlik sê, hulle allemaal het slim kinders hiervoor. Hulle het die hele lys self vir my gegee, hulle het self vir sê, liefde is wanneer mama en papa vir my een drukkie gee, versoen gee. Hulle, en die tweede ene is, wanneer hulle God aanbid, wanneer hulle vir my omgee, wanneer hulle vir my sorg, wanneer hulle betrouwbaar is, wanneer daar kos in die huis is, en sorg vir een vol maag, hulle drink nie, hulle sit kleren aan my lyf, skoene aan my voete, sorg dat hulle kan bad, hulle sorg dat daar seep en water is, en een waslap is, dat ek my kan was, dit is wat vir hom liefde was. Hulle versorg die baba, hulle kan skool toe gaan, hulle skoolkleren kan hê en kan skool toe gaan. Hulle lief is vir my, wanneer hulle vir my stories lees, of my sing.
ook dak oor hulle kop, veiligheid, dat daar so, is een mate van veiligheid wees, huis waar hulle kan inbly. En dan, hulle laat my gelukkig voel, te vraag vir hulle nou, hoe laat hulle jou gelukkig voel, wat beteken dit? So, as hulle vir my verrassing gee of iets koop. En een typisch kind, en die laatste ene was gewees, wat vir my baie, baie oulik was, was het, wanneer my ma vir my pak slaag gee of my straf, is het nie omdat sy vir my, omdat sy lelik is met my, of my wil doodmaak of so nie, dis omdat sy vir my lief is, dis ook om sy vir my pak gaan gee en vir my sal straf. En ek werk by 'n skool waar ek gee vir graad R skool en vir die kleintjies en ek sien elke dag hoe kinders se harte so stikkend is omdat hulle daai goed wat op die lys is staan nie kry nie. En vanoggend wil ek aan al die ouers so sê dat is al wat jou kind nodig het, is 'n dak, is klere, is kos, is liefde. En so wat van julle nou gesê het, daar moet nie 'n as aan wees, daar moet nie omdat mama dit vir my doen wees nie. Maar dit is waar kind se brein op die stadium nog werk, is dat my mama, my papa is my lief, is wanneer hulle vir my omgee, wanneer hulle vir my liefde gee. En dit is 'n drukkie, dit is 'n swinkie, dit is 'n story, dit is 'n wat my Here net vir Mariana gesing het. Dit is wat jou kind van jou wil hê op hierdie stadium en dit is wat hy sien of sy sien wat is liefde. So ja, dis in kort wat is liefde vir 'n kind. Ja. Word die jury weer myne? Ja, ek het al weer vergeet. Dis hy, ek wag nou dat jy dit doen. So as 'n bewys van liefde van die kinders na hulle wie toe? Na hulle oom toe. Alles wat julle nou kry, bring julle vir die oom. OK. Goed. Gaan jy nou sê wat nou hoekom dit is? So elke persentjie wat 'n mamie nou kry is omdat jou kind lief is vir jou. En nou gaan ek kyk, as hy kind die persentjie bring, wat doen hy mama? Ek gaan jou dop hou, my sambok is hierso. Spesiaal gemaak met liefde vir 'n mama. Wat in die naweek saam met hulle kinders tyd spandeer, want in die week werk almal en is moeite. Dit is vir kinders liefde. Die eenvoudige basiese goedjies, né? Goed. Dan gee jou kaartjie vir mama en wys vir mama, jy's lief vir haar. Goed, julle, nou weet ek is daar baie mammies en pappies wat ook marshmallow soek, maar julle moet nou maar wag. Né? Na die tyd sal ek julle gee wat aan die kinders lê. Jy ook. Maya. Maya, ek doen kyk na 'n baba. Dit is 'n spesiale baba binne wie wat sy nou kyk. Nee, ek staan julle. Julle hierdie twee.
zwaar geweest. En hulle was voor ons een goede wees. My goede wees. En dit wat hulle hier na die deel van die visioneel het ingebouw het, het eeuwigheid waar. Absoluut. Ons kan nie vir hulle vergoed met enige iets nie, maar ons moet vir hulle dank. Yes. Baie, baie, dat ons een klap vir hulle. Yes. Hulle het nou vir ons gebleef, en ons bleef nou vir hulle, ja, jy moet een lekker woord. Dankie. Nou ek het julle spreek weer gekeer, ek so vol met jou. En die kinders kan dit ook nog hoor, daarna kan hulle dan anders raak het hulle. So, Desiree en Godfrey het nou bietjie met twee tienergroepen gesit, en sy gaan nou sê, van die tienerse kant, wat sien hulle as liefde in huis? Wat is die gom wat tieners soek? Môre al die mamas en papas. As ons denk aan die tieners, en denk aan mens baie keer, as liefde is vir hulle, een paar Nikes of een Blackberry phone of wat nie. En daar was een van hulle wat eers enigszins verwys het na enige iets materieels nie. En vandag, baie van ons ouers, my generatie, wil vir die kinders gee wat ons nie gehad het nie. En dit is om vir hulle klomp goeders te gee. Maar die kinders wil eindelijk hê wat ons gehad het. Disipline, waardes, dit is wat die kinders soek. Die tieners, sê, baie van die dogters, een van die seuns sê, hulle wil sien wat is liefde. Dit wil sê, ons soek een drukkie van mama en papa. Hulle soek een soentjie van papa en mama. Hulle sê, hulle wil hoor, mama sê, papa sê, ek is lief vir jou. Dit is so belangrik, vir al onze dogters ook. Ons wil hoor, hulle sê dit vir ons. Ek praat nou van namens hulle, maar ek praat van myself ook. Ek voel nog altyd diezelfde. Die kinders sê, luister na my. Dit voel, liefde is, as jy vir my luister. As jy hoor wat ek sê. Maak tyd vir my. Alles ek groot, maak tyd vir my. Ek het nou geskryf ook hier, hulle verstaan nie altyd hulle self nie. So, hoe gaan die ouers nog vir hulle verstaan? So, hulle vraag nie, verstaan my nie, aanvaar my. Aanvaar my soos wat ek is. En die kinders het self gesê, hulle besef, hulle is nie gehoorsaam nie. Want vir hulle is dit ook liefde van hulle kant af vir die ouers is, om vir die ouers gehoorsaam te wees, want God vra dit van hulle. En baie van het gesê, hulle gaan probeer om van nou af gehoorsaam te wees. Dat is groot dankbaarheid, baie van die tieners wat hier is, bly nie by hulle eie ouers nie. Dit is hier een tannie wat hulle bly, of een boeta, die is van ons kinders wat by hulle boeta bly, en schoonsister, of een oma of so. Hulle sê maar, hulle is baie dankbaar vir daai, want hulle besef dit is wat die Here vir hulle gegee het. Maar ek kom achter en een klomp van hulle het gesê, hulle smag so, vir alles hulle eie ouers nog leef, om daai contact met hulle eie ouers op te hee, en daai liefde ook te hee. So as daar van die ouwers so is, en is dit vir julle moontlik, bring die kinders by hulle eie ouwers ook uit, en maak dat hulle ook tyd maak met hulle eie mama of papa. Hoewel hulle veilig voel, en thuis voel, en gelief voel, is die dringendheid ook maar net in hulle harte van, ek wil ook tyd met my eie ouwers spandeer. En van die kinders wat sy ander een ouwer oorlede is, is so paarkies, wat sê, papa, nou soek ek net een bykie meer van jou liefde. So is asof, papa kan nie opmaak vir mama sy liefde, of so nie, of mama vir papa nie, maar ek soek net so bykie meer extra liefde. Dit is wat, al lyk dit nie so nie, al lyk het hulle wil net buiten wees, sê hulle aan mekaar, ons soek dit. Praat met my,
praat met mij. Ik wil ook weten wie jij is, mama, wie is jij, papa. Baie keer is ons in een huis, maar ons is vreemdelinge. Mama en papa weet meer van ander kinders dalk, of vriendin, of wie ook al. Maar praat met mij, hoor wie ik is, dat ik hoor wie jij is, waarvan jij ook al. Ons is ons vreemdelinge van elkaar. Maak tijd, dat is ook om gezinstijd so baie belangrijk is. Dat ons sê, dit is, ons maak sê, ons altijd me-time, dit is ons tijd nou. As gesin. En soos gister met die speelietjies, as een mens speel, dan leer ken een mens ook mekaar. Nee, dit is een baie goeie manier om mekaar te leer ken. Van die tieners sê, hulle voel onveilig as mama en papa drink. As daar dronknes is, self al is het beskaaf. Hulle het gesê, dit casual drinking. Maar hulle voel nog altijd onveilig. Dit is nie vir hulle lekker om daar te wees nie. Want hulle weet nie wat kan gebeur nie. Ons jaag ons kinders uit die huis uit, as ons nie, as ons drink en aangaan en so. As hulle dit nie thuis kry, dan gaan hulle dit op 'n ander plek soek. As ons nie vir hulle die liefde gee nie, gaan hulle dit op 'n ander plek soek. Die grootste geskenk, en ek dink een van die sprekers het ook gesê, wat een ouer vir sy kind kan gee, vir sy tienerdogter en seun, en vir sy kleinkind, is om te wys, ons is lief vir mekaar. Wys dit vir hulle. Baie keer is dit asof die ouers geheime agente is. Ons weet nie, ons hoor van liefde, maar ons sien dit net nooit in ons ouers se lewe nie. Dit is, een huisgesin is soos een kweekhuisie. Dit wat die kind gaan buite doen en wees, is wat hy in die huis gesien het, wat hy ervaar het binnen in die huis. En as hy nooit gesien het, ek sien baie keer, ouers sit, hulle is nie na by mekaar, jy weet nie eers daar, hy behoort aan mekaar nie. Die kind weet nie wat is liefde nie, hy wil sien, liefde is om te behoort aan my man of aan my vrou. Want dit is wat hulle gaan wees daar buitenkant. Baie keer, ek het by die kinderhuis gewerk en die tienerkinders, hulle dink liefde is om vir die ouwe pak te gee of vir die meisie pak te gee. Om met mekaar lelik te wees, want dit is wat hulle sien. Terwyl drukkies en sulke goeders is wat hulle eindelijk wil sien. Hulle wil nie net weet wat dit is, hulle wil dit sien. En ja, ons tieners het besef, baie van ons ouers is ook aflerkies ouers. Hulle het ook seer gekry, ons weet jy, hulle het ook seer gekry. Miskien weet jy ook nie hoe om vir jou kind te wys wat is liefde nie. Miskien weet jy nie eers wat om 'n drukkie te gee nie. My eie ma, as ek vir haar drukkie gee, dan sê jy asof sy styf raak. Hoen, wat moet ek nou daarmee doen? Vanoggend toe ek nou net vir haar eers 'n soentjie gee, toe sien ek sy kom self nader. So, ons kinders besef, ons moet ook vir ons ouers leer wat is liefde, as hulle dit nog nie self weet hoe om dit te gee nie. So ek het vir hulle aangemoedig, wees julle ook, reik julle ook uit na julle mamas en papas. Ouers, ons volg in julle voetspore. Nou vra ons as tieners, lei ons asseblief reg, volgens wat God wil hê julle moet doen. Julle, ons is julle verantwoordelikheid en julle gaan voor God staan oor ons. Julle gaan voor hom staan, julle gaan moet antwoord. So ons vra, lei vir ons reg en ons gaan vir julle volg. Nou ons tieners het nou nie vir julle geskenkie of wat nie, maar ons gaan begin nou deur vir ons mama en papa 'n drukkie te gee. Ons wil het graag hê, maar ons gaan begin om die eerste stap te neem om vir julle te gee. So julle tieners, julle kan maar vir julle mamas en papas kom drukkies gee. Ja,
Ja, dit is allemaal interessant, ne? Baie tieners, as hulle so na die ouers toe kom, dan kom hulle, hulle kom so. Maar as die ou en die meisie by mekaar kom, kom hulle so. So. Hulle weet om te druk, maar as het pa en ma, as het ons meet mekaar eers, dan kom ons aan. Maar die ou en die meisie is soos twee magnete. Dan suig hulle so aan mekaar vas. Dan moet jy baie keer 'n bom ingooi om hulle uit mekaar te kry. Goed julle, het is vir my so ongelooflik dat dit wat die kindertjies en die tieners hier gesê het, daar is effens 'n verskil. En dit wys hoe die Here ons uniek gemaakt het. Die kleintjies meet dit aan goetertjies. Nie dat dit vir groot mense ook nie belangrik is nie. Maar kinders, seep, 'n dak oor die kop, kos. Julle gehoor wat die kindertjies gesê. So dis in goetjies wat gedoen word en wat beskikbaar is, wat wys, daar word omgegee. So as jou huis leeg is en is vuil, nie skoon nie, en as niks in die koskas nie, en die goed lê net rond, dan ervaar hy kind nie liefde nie. Die tieners kom, hulle soek meer nie goetertjies nie, hulle soek iets wat uit die hart uitkom. Drukkies, 'n mooi woord, aanvaarding, erkenning, dis nie goed nie. Dis iets wat van binnen afkom, wat op 'n ander manier gewys moet word. Nou wil ek net hierdie sessie wat ons het aan die laaste deel afsluit. Ek het net by myself gedink, en die lesing is bedoel om prakties te wees. Dis nie 'n vreeslike preek of boodskap nie. Maar wat sou die doel wees om liefde te wys? Ons weet wat is die gevolg. Die gevolg is eenheid. Die gevolg is ons staan saam. Intimiteit, closeness, dis die gevolg van liefde wat gewys word. Maar wat is die doel van liefde wys? Die eerste een is die doel, kom ek sê net so, liefde, help my as ek verkeerd is, ontstaan uit 'n emosie uit, 'n gevoel uit. Ek kom en ek sien my vrou en in my ontstaan daar so warm gevoel. En die gevoel maak, omdat ek weet, hierdie vrou, die warmte wat in my ontstaan, moet ek nou gaan uitstort op haar. So dit ontstaan uit 'n gevoel wat ek het, maar as ek nou die warmte in my ervaar, as ek my vrou so mooi aangetrek sien, en sy lyk so beeldskoon, daai gevoel wat ek kry maak, dat ek dan 'n keuse moet maak, 'n besluit moet neem, oor hoe gaan ek hierdie warm gevoel van liefde uitstort op haar. Nou gaan dit oor in 'n daad. Ek probeer net vir julle, dis nou klink nou teoreties, maar net sê, hoe verloop die ding? Nou die probleem is precies waar wat Desiree gesê het. Manne, ons het nie geleer om ons gevoelens na vore te bring. So jy kry die gevoel, dis mos waar hè, nie Adam? Ons kry die gevoel oor my vrou, oor my kinders, maar dan stap ek maar eerder aan. Want ek is half bang, hoe gaan ek dit, hierdie gevoel nou demonstreer? Liefde word gewys. Liefde is nie maar net 'n gevoel nie. Liefde is nie net 'n gevoel nie. Dit ontstaan by 'n gevoel, ek neem 'n besluit, ek gaan 'n blommetjie gee, ek gaan 'n drukkie gee, ek gaan 'n mooi woord gee, en so gaan ek my liefde, wat uit die gevoel kom, gaan ek uitstort. Liefde word gewys. Nou die doel van liefde om te wys, as daai gevoel kom, is om te wys, jy is special. My vrou, ek wil net vir jou sê, jy is vir my kosbaar. Jy is spesiaal vir my. Ja, ek gaan nie lank oor nou die goed praat nie. Die doel van om liefde te wys, nog 'n ding is, ek wil my waardering wys. Hoeveel van ons mans sê vir die vrouens, my vrou, kom hier, voor die kinders, ek wil net vir jou my hand sê, dankie dat jy elke aand vir ons in hierdie koue winter 'n lekker warm bord kos maak. Jy toon waardering. So die gevoel wat jy het, wat jy uitstort is haar, is om 'n woord te gee om dankie te sê, sy is die een wat die wasgoed was, wat die kos maak, wat die huis aan die kant hou, wat kyk hoe dinge in die huis moet loop, meeste van die tyd. Hoe kan ek my waardering teenoor haar toon? Julle kry dit, né? Goed. Doel van liefde wys is, erken die ander persoon. Desiree het gesê, baie keer sit die pa daar en die ma daar. Erken die ander persoon vir wie hy of sy in die huis is.
Liefde het nie voorwaardes nie. So ek erken die ander persoon. Die Vader kom, toe Jesus uit die water uitkom, hy sê, dit is my geliefde seun. En hom het ek welba. Hy erken sy seun. Manne, julle tienerseuns het nou vir julle druk om gee. Hoeveel van julle het al vir hom gesê, my seun, ek wil net vir jou sê, Godfrey, ek is trots dat jy my kind is. Ek is trots dat jy besig is om in 'n jong man te ontwikkel wat die pad van die Here stap. Dis erkenning. Dis baie voorbeelde wat mens kan noem, maar die tyd gaan my inhaal en ek het gistermiddag 5 ure bely oor ek so lank aangegaan het. Die doel van om liefde te wys is, wys die ander persoon is belangrik. This person counts in die huis. Dit sluit aan by erkenning, maar daar is bietjie van 'n verskil. Om te wys die ander een is vir jou belangrik, maak vir jou saak. Jy is my vrou, niemand anders kan dit doen soos jy dit doen nie. My vrou, niemand anders kan 'n teenwoordigheid in die huis skep, 'n atmosfeer soos jy dit skep nie. Dis belangrik dat jy hier is. Daarom begeer ek dat jy nie so baie by jou vriendinne is nie. Jy is belangrik vir my en die kinders, ons kan nie sonder jou nie. As jy nie in die huis is nie, val die huis uit mekaar. En dis mos waar. Doel van liefde, dit eer die ander persoon. Soos ek nou net gesê het, Jesus kom en hy sê, Vader, ek het u verheerlik. Die doel wat u my gegee het, het ek gedoen. Tieners, weet julle hoe eer julle julle ouers, deur gehoorsaam te wees. So eer jy jou ouer. Eer mekaar in die huis, dis die gom wat bind. Hoe eer 'n man sy vrou? Deur nie rond te loop by huise waar ander vrouens is nie. Want dit het mode geword in die kultuur om ook te loop by ander plekke en dan het jy nie noodwendig 'n verhouding met die ander vrou nie, maar jy wil net so graag aan haar teenwoordigheid wees. Jy het 'n vrou by die huis wat vir jou belangrik is, wat kosbaar is, wat jy moet eer, gaan wys vir haar. Jy eer haar deur net in haar teenwoordigheid te wees. My vrou, een van haar liefdestale, daar is 'n boek geskryf oor liefdestale, maar een van haar liefdestale is, ek moet net by die huis wees. Ek hoef niks eers te sê nie. Ek kan net daar sit. Jesus! Ek moet net daar wees. En ek is 'n ou wat terpentyn in my alie het, ek wil beweeg. Verstaan? So, dis beteken ons moet aanvaar, ek het 'n vrou, haar begeerte is net om by die huis te wees. Ek is 'n ou wat weer net op die pad wil wees. Ek wil beweeg, so, maar omdat ek haar eer vir wie sy is, wat begeer om 'n nesie te hê waar haar man en haar kinders is, moet ek in my beplanning tyd maak om daar te wees. Al gebeur daar niks. Is vir my partykeer boring. Maar ek is daar. En dan partykeer steek ek maar net my hand op Bobby en sê, "Woe, hier's ek." Goed. Doel van liefde wys is aanvaar die ander persoon. Aanvaar die ander persoon sonder voorwaardes. Lelik, vet, mooi, groot, pynsies op die gesig, meer plooie is jy. Grys hare al. Boude so Sarah Baartman, maak die saakie. Nee, aanvaar die ander een vir wie hy of sy is. Hy's gister gepraat oor alkoholkindertjies. Ek het al die hartseer ervaar, hoe baie ouers, hulle skaam vir daai kind. Waar moet daai kind nou liefde kry? Interloops, dis nie daai kind se skuld, dat hy 'n alkoholsindroom kind is. Dis die ouers se skuld. Nou moet daar nog meer liefde uitgestort word. Aanvaar daai kindjie en sê, Here, na die beste van my vermoë. Hier's 'n dingetjie wat as haar tyd is aan die einde, hy's 2.5 minute, gaan ek net vir julle speel van 'n pa wat sy gestremde seun aanvaar en sy liefde op 'n ongelooflike wyse op sy kind uitstort. En hy het hom aanvaar vir wie hy is. Wat is nog 'n doel van om liefde te wys? Is om dankie te sê. Wat is die beste manier om dit te doen? Of die ding hoe mense dit die meeste doen? Deur liefde, ja, maar hoekom die liefde tot uiting? Deur? Dankbaarheid, ja. Deur?
geskenkies. Dis hoe die meeste mense dankie sê, deur geskenkies. Of in ons kultuur deur 'n mooi kaartjie. Deur dingetjies wat jy gee, is hoe mens baie keer dankie sê. Nog die doel van liefde wys is om op te bou en te bemoedig. Weet julle wat? Partykeer kom my vrou by die huis, sy die afgelope 2 weke, wou hê sy moes vanoggend saamkom, en ek het net gesien, sy is op, sy is moeg, te baie rowwe 2,5 weke achter die rug, sy werk ook voldag. Sê ek vir haar gisterand, bly jy net hier so. Dit was liefde. Ek kon nou gesê het, man, weet jy hoe voel het, is ek nou alweer daar opdag, en my vrou is alweer nie. En toe besef ek gisterand net, toe ek haar body language sien, haar lichaamstaal sien, haar oë wat hang. Baie keer praat een mens sonder een woord, meer as met een woord. Toe sê ek van my vrou, bly hier so, en as ek vandag terugkom, gaan ek vir jou lekker koppie koffie maak. So, al drink jy nou een koffie, ek sal weer vir jou maak as ek terugkom. En weet julle, dit bemoedig haar in haar moegheid. Dit bou haar op as sy swak is. Dit is nou maar net een voorbeeld. So kan ek nou honderde voorbeelde hier noem, die doel van om liefde te wys, die doel van die gom, is om daai goed te bewerk, om te wys, jy is kosbaar, ek erken jou, jy is vir my belangrik, ek het waardering vir wat jy doen, ek eer jou vir wie jy is, en ek aanvaar jou soos jy is. Ek wil baie dankie sê, en om die persoon op te bou en te bemoedig. Baie keer moet ons, manne en vrouwe, van die vrouwe se kant af ook, as jou tiener by die huis kom, en jy sien die tiener, iets het gebeur by die huis, moet nie kom en sê, nou wat het nou alweer vandag gebeur nie? Jy sê, jy kom ook elke dag dikbek hier, kan ook nie met jou huis hou nie. Dit is selfsugtige liefde, dit is een gom wat uit mekaar drijf. My kind, kom sit hier so, hand op die skouer, aanraking, is een vorm van liefde. Ek sien, jy is nie lekker nie, my kind. Moet nie probeer om het uit te trek as die tiener nie wil deel. Ek sien, jy is nie lekker. Daai kind sal self wil praat as hy praat. Maar daai aanraking en by die kind sit, is die grootste liefde wat jy kan bewys. Vanaand is jy alleen is, dan sê jy hoor, hier kom die kind. Mami, ja, vandag hou die skool, nou kom praat die kind. Maar hoekom? Jy het die tafel gedek met liefde, dat die kind vanaand kan kom praat. Sien julle, ons moet net dink oor hoe ons die gevoel wat ons het in liefde kan uitbring op een van daai maniere. Goed, nou die laaste deel wat ek het is, daar staan nou areas van liefde. En het was vir my so wonderlik dat dit wat Desiree hier genoem het, het so baie van die areas al aangespreek. Met ander woorde, op watte manier kan ek my liefde wys? Op watte manier kan ek wys, jy is kosbaar, jy is vir my belangrik, ek eer jou, ek waardeer wat jy doen, ek wil jou opbou, ek wil jou bemoedig. Daai dinge wat ons, wat die doel van liefde is, hoe kan ek wys hierdie liefde? Die eerste een is, wat hier genoem word, fisiese aanraking. Dit is genoem. Papas, hoeveel keer tel julle hulle kinders op die skoot? En kom en sê net vir hom, selfs jou tienerkind, hey man, kom sit hier by my. Man, moet nie hier langs my, sit hier op my been. Kom, en hou die kind vast. Die tiener gaan so, soos een slang wil wegglij. Maar hy like het. Hy waardeer het. Hy begunstig dit. Al is het soos Desiree sê, moet haar ma wat so is, daar my ma ook nog. As ek by haar kom, en hallo ma. Dan vat ek haar ma en ek soen haar ma. Verstaan jy? Want soos Desiree sê, ons geslag mense het nie geleer nie. Ek het 'n pa in die huis gehad, hy was ontsettend lief vir ons. Hy het alles gedoen wat die klein kindertjies gesê. Hy het ons beskerm, hy het vir ons voorsien, hy het 'n atmosfeer in die huis geskep. Maar my pa het nooit geleer, want hy het 'n stiefpa gehad, hoe dit is, laat om vir jou kind 'n drukkie te gee, om jou kind aan te raak, om jou kind se koppie te streel nie. Hy het dit nie geleer nie, so hy het nie geweet om het te gee nie, hy het onveilig gevoel as hy dit so moes doen, so is beter om het nie te doen. Maar manne, dit kan by ons verander.
Want als ons dit verander, die vloek als ware wat gister gepraat is, dier aanraken met liefde. Hoe raak baie papies en mamies hulle kinders aan? Jy, uit my pad uit! Kap die kind op die kop. Ja, ek het het al self gesien. Onder die voete uit, hoe moet ek die huis skoon maak? Is dit liefde? Jy drijf hom weg. Denk net vir 'n oomblik. Hier is die kleintjie, hy is in jou pad, streel hom op sy kop en sê, hey Justin, wie nie goed bykie daar buiten gaan speel nie. Kyk die verskil. Aanraken, streel die kind so oor sy haarkies. Gaan speel goed bykie daar, dan gaan hy dit makkeliker doen. Sonder haat of 'n gevoel in sy hart. Dis fysische aanraken, die manier hoe ons het kan wys. En streel en vasse ook. My vrou baie keer, staan gou op Maria, ek gaan nou nie lang wys nie, maar as ek baie keer kom, nou staan my twee tienerkinders daar, dan druk ek my vrou, jy kan my ook maar so druk, dan druk ek daar. Maar nou kyk ek totdat my kinders vir ons gaan. Want nou sien ek, want die hele dan loer sy speel, dan kyk sy vinnig terug. Sy like het. Sy like het, as ek en my vrou daar nie kom bystaan, ek hou haar net vat. Dan sal my vrou sê, maar, hey, ek moet nou gaan kos maak, die tyd, sê ek, jy staan net hier so. Nou hou ek haar vast. En later dan kom Hilde, of my seun sê nie, en dan sal sy sê, maar, hoor jy, denk julle nie, dat my nou einde kry nie. Maar verstaan julle, die punt is gemaak. Ek meen, as die reis nou maar vanaand brand, dan het het nou maar gebrand. Maar daar het meer, ons het meer reis gekry, dier die daad van aanraken. Nee, goed, nog een area van liefde is die manier van praat, hoe ek iets sê. En weet julle, ek denk, dis een van die grootste foute wat in ons huise is, die stemtoon, die manier van praat. Ek onthou vroeër jare, is ook vir my gesê, maar dit gaan nie oor wat jy sê nie, dit gaan oor hoe jy dit sê. Die manier, jy sê dit asof jy geïrriteerd is met ons. Jy sê dit asof ons daar is en jy sê. Jou stemtoon is een van afpraat. Dis net die manier van praat, is een liefdestaal, dis een manier van hoe jy kan praat. Daar is een spreekwoord wat sê, een sagte antwoord, ken jy hom? Keer die grimmigheid af. Een sagte antwoord keer die grimmigheid af. As jy, Koli, vir Katrina sê, ek is lief vir jou, dan kom jy nie by die huis en jy sê, hoor jy, ek is lief vir jou, maak koffie. Dis hoe ons baie keer is. Maak koffie, waar is die koeksisters? Hoekom jy huis die skoon nie? Jy het nou vir haar gesê, jy is lief vir haar, maar amper in die selle asem op die stemtoon kom jy, hoekom lag jylle, is het so? Jylle sien, dis baie keer hoe ons is. So die manier van hoe ons goed oordra. Getuig nie van, die ander een is kosbaar nie. Die ander een is waardevol nie. Die ander een eer jy nie. Dit getuig jy daarvan nie. So hoekom hier dit gee? Wat gebeur later, soos sy net nou gesê het, Desiree, daar stilstype. Ons elkeen doe maar net sy eie ding. Dan word die huis een Lucies huis. Waar daar net inwoners is, en nie huisgenote is nie. Goed, ek dink die manier van praat, is baie duidelik, want die boodskap word geïnterpreteer, dier jou stemtoon. Mamas, ook hoe jy met jou kind praat. Tieners, deesdae is het mode onder tieners, om rebels te wees teenoor hulle ouers. Ek het al 'n ma gehad, terwyl die trane oor haar loop, wat vir my sê, my kind sê vir my, my kind van 16, my tienerkind sê vir my, maar jy is een hoer, ek wil jou nie eens in hierdie huis heen. Die manier hoe die kind van 16 moet sy eie bloed ma praat. Dit gaan oor die manier van praat. Goed, dit wat daarby aansluit is woorde. Wat het ons net nou gesê? Die doel van liefde is om op te bou en te bemoedig. Maar wat doen ons meeste van ons woorde? Dit kraak af. Nee? As een man vir sy vrou sê, ek is lief vir jou, moet een stemtoon wat getuig van warmte, van closeness, dan sal die vrou die boodskap kry, ek maak saak, ek is special, hy waardeer my. Is dit nie so nie, Katrina? Nee. As een pa kom en hy sê vir sy tienerseun, hey, laitie, vat 5, ek is trots op jou. Ek is so dankbaar, jy dra die van Herman. En mag jy geseend wees. Kom, papa, bid gou somme saam met jou, voor jy op die fiets klim en ry.
30 sekondes bid jy. Daai seun ry daar weg. Hy het sekuriteit. Hy voel beskerm. Hy het liefde ervaar. Daar's eenheid in die huis. Die gom is gegooi. Die sement bind saam. Julle kry die prentjie? Net deur die woorde, die type woorde wat jy gebruik. Goed. Dan om geskenkies te gee. Nou, dis soos ek gesê, dis hoe mens baie keer waardering betoon, is om geskenkies te gee. Ek het in my lewe min mense tegekom wat nie van geskenke hou nie. Stem julle saam? Almal hou van geskenke. Is dit waar, Adam? Nee? Wat sy geskenkie gee Patricia vir jou altyd? As sy nie gee nie, dan ek vandag moet daar ernstig praat, nee? So, met geskenkies gee, toon jy waardering. Dit wys, daar is iemand spesiaal wat jy aan dink. Nou, hier is nou een van hierdie chocolatjies. Dit is net een voorbeeld. Wat is jou naam? Jackie, kom jy en jou man gou hier so, asseblief. Ek vat nou maar die wat naby sit, nie oor ek kwaad is vir die wat ver sit nie. Maar dit is terwille van die tyd. So, is Agus, ne? Agus, is jy lief vir jou vrou? Is sy kosbaar vir jou? Special vir jou? Nou op hierdie ding staan, special. Jy het nou vandag dorp toe gegaan, van waar is jylle? Kouwebokkeveld. Ok, toe jy nou daar boe op die berg, toe koop jy daar by die spar, hierdie chocolate, want toe jy by die rak voorbij stap, toe sien jy nie die chocolate nie, jy sien Jacqueline. Nou kom jy by die huis, hierso. Wees vir ons wat doen jy. Ok, dankie. Ja, vat nou maar. Goed, ek het nou maar net die punt probeer maak. Ek dink hy sou dit baie langer en meer gedoen het. Maar ek weet, hy is nou daar ook bietjie, kyk, daar is die hand daarom nou my vrou. Sien, kyk haar lichaamstaal, kyk die lichaamstaal, ne? Sien die manier van liefde wys. So, maar hy sou daar ook gesê, weet jy, jy is vir my spesiaal. Want ek waardeer dat jy in die huis altyd op jou plek is. Dat jy na die kinders kyk, dat die koos is. So hy sou daar ook nog gesê het, hoekom sy vir hom spesiaal is. Julle kry die ding, ne? So, Rodney, waar is jy? Rodney, was jy nie ook met die naam Rodney nie? Godfrey, nie, maar nou was hy Rodney ook. Die man wat daar sit is Rodney. Pedro, wie is jou pa? Jou broer, wie is jou broer? Fred, kom jy gauw hier, Pedro. Fred, kom gauw hier. Nou, Pedro is een groot sportman. Of maak nou maar so, ek hoop jy is. Maar hy is een groot sportman. En toe sy broer wat vir hom keer, wat vir hom omgee, in die winkel stap, toe sien hy, hier is een prachtige boek, Champions for Christ, oor sportmanne. En hy dacht toe, jy sê, ek waardeer hierdie ou. So, om vir hom dankie te sê vir wat hy op die sportveld doen, gaan ek vir hom hierdie boek gee. Om vir hom te sê, dankie, ek is trots op jou. Doen het gauw, ons sien. Oké, goed. Jy kan nog maar vader die boek. Maar nou is die persente klaar, jylle ander moet nou maar... Goed, areas van dinge doen is om dingetjies te doen. Weet jylle wat? Om dinge te doen beteken om bijvoorbeeld te help met dit wat die ander een se rol en funksie is. Dis 'n manier van liefde. My vrou het al gekom en gesê, en dan weet ek, dis nie oor sy so is nie, maar sy voel af. Ek is moeg om die meid in die huis te wees. Sy het dit al gesê. Dan help het nie om te kom en te sê, ja, maar ek is die boy in die huis. Dis nie liefdestaal nie, dis nie die manier nie. Luister, Desiree het ook gesê, die tieners sê, liefde is vir, hulle wil net gehoor word. Manne moet nie dan kom en sê, ja, maar ek, want dan in begin het ek ook gesê, ja, jy is die meid, maar ek is die kidsbank. Want jylle kom net en sê, money, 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 en ek moet gee, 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 gee. Ne?
So, nou kom sy en ek hoor. Oké, okay, emosie, besluit. My vrou, right, kan ek help? Is daar iets wat ek kan sny? Of, as ons klaar geëet het, gaan sit jy, ek bring vir jou thee, ek gaan gou die skottel goed was. Dis liefdes daar. Dis om dinge te doen. Dis om dinge te doen wat wys, jy gee om. En dan wacht jy nie weer tot sy af is nie. Jy gaan bied baie keer aan om te was, al is sy nie emotioneel af nie. Dit is een bewys van dat, wat die punt sê, om dinge te doen, een manier is van om liefde te gee. Ek het gesien, my dochter het verlede jaar matriek examen geskryf. Nou sit sy en leer. En weet jy, ek het haar nie eens gevra nie. Ek het vir haar koppie rooibos thee gemaak hier by 8:30 die aand. En ek stap by haar in en ek sê, sissie, hier sommer vir jou koppie lekker rooibos thee. Wow, jessie papa, dankie. Die volgende aand toe vraag sy, waar is my rooibos thee? En sê, maar die punt is, sy het in haarself goed gevoel deur liefde wat sy gekregen. Deur 'n koppie thee, wat vat het nou van my? Die ketel doen die meeste werk, ek moet net die water bygooi. Verstaan julle, gelukkig of ek hier die water te kook soos 'n volstruis nie. En, manne, as jy saam met jou kind kan bid, of mami saam met jou kind kan bid voor hulle een game gaan speel, of voor hulle die dag uit die huis uit gaan, dit is om dinge te doen. Goed, nog een manier, een area van liefde, ons het gehoor, oprechte luister. Kan ek vir jou vraag, het jy ore van liefde? Het jy ore van liefde? Het jy ore van liefde? Dit beteken, Jakobus 2 is een skrif, Jakobus 1 is skrif wat sê, wees starig om te praat, gou om te luister. Moet ander woorde, luister uit, voor jy reageer, en een verkeerde antwoord, of een verkeerde woord op die verkeerde tyd gee. Nee, so om oprecht te luister, is, het jy ore van liefde? Vra en luister net. Gister toe ek terugry, toe bel 'n ander vriend van my uit Pretoria, en hy sê, sy oorlede vrou, sy dogter, is nie sy eie kind nie, of ek 'n draai kan maak, sy swanger, en daar is moeilikheid in die huis, en hulle het nie geld nie, en op pad terug, toe ry ek nou daar aan. Weet julle, toe ek inkom, toe is die meisie, wel, sy is seker so 4-25, maar toe huil sy somme nie. En ek het besef, preek is uit, raad gee is uit, advies gee is uit. Ons manne like om dit te doen. En ek het maar net, hulle het nie een stoele in die woonstel. En ek wil toe nie daar op haar bed sit nie, ek staan by haar. En ek sê maar net vir, en ek vraag net 2 of 3 vraag. En weet jy, toe ek 3 kwartier later haar ry, het sy 40 minute van die 3 kwartier gepraat. Maar, toe sy my 'n drukkie gee, toe moet ek die 'drukkie breek, sy wil my nie los nie. Nou probeer nou nie sê hoe goed ek is nie. Maar ek het besef achterna en gesê, dankie Here, dat ek, want dis my aard, nie te vinnig weer moet my mond ingeklim het nie. Maar dat u my ore gegee het om te luister. En dit was waarskynlik wat sy ervaar het net, hier is iemand wat luister, sonder om weer raad en advies en 'n oplossing te probeer kry. Nee, selfs moet tieners, ouers moet ons dit doen. Nog 'n area van liefde is liggaamstaal. Die manier van kyk, nee, baie keer dan kom ons en dan jou vrou iets gedoen wat jou nie behaag nie, en dan stap jy net verby haar. Die manier van kyk, het alles gesê. Nee? Het jy warm oë? Het jy liefdes oë? Het jy vriendelike oë? Dit is oë wat moet 'n liggaamstaal praat, wat uitstraal, daar is liefde. Is jy toeganklik? Ek meen, as ek net my gang in die huis, en ek, hier sien kombuis, maar ek loop buite om, want ek wil net nie hier wees nie, want ek is kwaad en dikbek, en hulle kan sien my gesig hang, dan is die atmosfeer in die huis omgekeer. Daar kom nie liefde ter sprake nie. Dan die laaste een wat ek wil noem, en dit is ook genoem deur Desiree, om kwaliteit tyd te gee. Iemand het een keer gesê, hoe spel 'n mens liefde? Hoe spel 'n mens liefde? Tyd. Hoe spel 'n mens liefde? Tyd. Jy spel liefde, T-Y-D, tyd. Jy moet teenwoordig wees. Jy kan in die huis wees, en jy is nie betrokke nie.
Baie mense en ouers is in die huis, maar hulle is nie betrokke nie. Is nie betrokke by hulle kinders nie. Om na jou kind se sport te gaan kyk, om jou arm om jou kind te sit terwyl julle voor die TV sit. Al sê jy niks, dit is tyd om by die huis te kom en te sê, my seun, kom sit gou hier buite, ons maak koffie. Hoe was jou rugby game vandag? Papa kon nou nie daar uitkom nie. Hoe was het? Vertel my. Wat het julle beleef? Hoe het jy gevoel? Waar dink jy het jy droog gemaak? Waar voel jy het jy goed gespeel? Dis tyd wat jy in jou kind insit. Tyd investeer wat 'n dividend gaan oplever. Goed, dan, voor ons nou, is al miskien een vraag of een opmerking of iets wat jylle wil gee. Ek is nou klaar, Annegret. Lui, ja. Lui. So jy wil nie tot aksie oorgaan. Liefde word gewys. Liefde is nie net een gevoel nie. Die wêreld wil daar buite wys, al die seepies is een gevoel. Oeh, ek het hierdie ou gesien, oeh. Dis een gevoel, né? Dis een gevoel, maar die goed kom nie tot uiting. Of die tieners wat mekaar mix het en sê, sal jy my item wees? Maar hulle het nog nooit eers in hy eense oog gekyk nie, maar sal ek en jy uitgaan, kan ons een item wees? Maar hulle het nog, hulle, dis net een gevoel. Ey, die Cherry, toe sy daar in die ry by die skool afstap, jessie, toe word het so warm hier binnen my. Dis een gevoel. Liefde is nie net een gevoel. Liefde word gewys, dis die teenoorgestelde van lui. Goed, ek gaan afsluit met hierdie wat ek raak gelees het, miskien het van julle gesien en julle kan volg, terwyl ek het daar lees. Dis die bekende 1 Korintiërs 13, is mos die boek van liefde. Nee, ons ken het allemaal. Maar toe iemand dit gaan skryf as een stuk vir paas en maas, luister maar nie, dit was vir my so mooi gesê, ek het so bietjie verander die bewoording. Al sou ek die netjieste huis op die plaas hê en my eie kar ry, maar my vrou en kinders geniet nie die weelde van my teenwoordigheid nie, dan is ek so waardeloos soos 'n bankrekening sonder geld in. Al het ek die gawe van woorde, sodat ek almal by die werk kan beïndruk, of skare na my preke kan laat stroom, en ek het nie die liefde om na my kinders te luister nie, doen ek meer kwaad as goed. Al weet ek goed hoe om geld te maak, en ek besit al die kennis van boerdery of rugby, en al het ek al die geloof dat ons land met gebed kan verander, maar ek het nie die liefde om my kinders die gevare van baie geld te leer, of langs die baan te staan as hulle speel, of te leer hulle bid nie, dan het ek niks bereik nie. Al gee ek 'n dubbele tiende vir die kerk, en al beroem ek my dat ek baie liefdadigheidswerk beoefen, en vakansies met bediening besig is, maar ek is te moeg om saans vir my kinders boeke te lees, of naweke in die veld met hulle te gaan stap, baat dit my alles absoluut niks. 'N pa wat lief het, of 'n ma wat lief het, is geduldig met kinders wat sukkel met huiswerk. 'N pa se liefde is vriendelik met 'n kind wat nie wil rugby speel, omdat al die ander plase kinders rugby speel. Hy is nie afgunstig op pa's met slimmer of mooier kinders as hyne nie. Hy is nie grootpraterig en verwaand oor sy kinders se prestasies nie. 'N pa se liefde handel nie onwelvoeglik met die ma van sy kinders nie. Hy soek nie sy eie belang, sodat sy huismense laaste kom nie. Hy is nie liggeraak en nikkerig as 'n kind 'n bietjie ekstra aandag soek nie. 'N pa wat sy kinders liefhet, hou nie boek van hulle foute en looi hulle nie met verwyte nie. 'N pa verbly hom nie oor 'n kind se foute nie, deur te sê, ek het jou gewaarsku, maar jy wou nie luister nie. Hy is verheug as hy sy kinders die waarheid doorpraat, selfs tot hulle eie nadeel, want dan prys hy hulle. Daarom wil ek my kinders se skandes met liefde bedek. Ek wil in hulle glo, die beste vir hulle hoop, en hulle klere drag, klaarheid en hulle gewoontes verdra. Amen. So ek is klaar met dit. Baie dankie.